We are here at Rapid Falls where the new Harry Green Music World is opening this weekend. Now, although I'm saying new, Harry Green Music World has been in existence for almost 26 years. And with me is the man himself, Harry Green, to tell us more. Etienne, ja, dat is 'n groot vraag. Ons het nou 'n groot en 'n nuwe winkel oopgemaak in Nelspruit. As ons vat van waar ons kom van Ferreirastraat nou na Rapid Falls toe, het ons drievoudig groter gegaan. Hierdie naweek en beplan ook in hierdie komende maand laat ons specials gaan hardloop of goeie aankope vir die koper wat wil koop tot en met 25% afslag. So dit is 'n goeie geleentheid vir ons om te wil koop. Ons het ook in die hoë mark in beweeg, die high end. Soos onder andere wat jy agter kan sien, jou JBL reeks wat ons nog nooit gehad het nie, wat ons nou op ons vloer het. En dan is daar baie aanvullende brands wat ons nou ook bygekry het wat ons van tevore nie in die winkel gehad het nie. We've seen a lot of music shops in South Africa. I would say we are now one of the top 10 music stores in South Africa. So whether you are planning an international music performance or merely like playing an instrument at home, be sure to visit Harry Green Music World this weekend for some very good specials. I'm Etienne Maree for mynews.tv.